Ik aankom in die pad wat oor die kindertjie sê al. Hy anker wat daar lê. Toe weet ek jy moet nou hardloop hier. Dat ek stap hier. Wat wil ek maak hier? Was ek kwaad gewees? En een van hulle kaart kan gekry het en hy 20 minute of 15 minute nie. En hy wil die mense ken van my ook daar en ken my kinders ook. Ek kan nie verstaan dat so'n community dat wat die hart het vir hulle. En dan is ek kind hier man. Zodat hij zei bij mijn onkel die laatste woorden wat jouw kind gesê het. Sê vir my mami, sê vir my Terry, ek het hulle baie lief.